Ons lees die inleidingsgedeelte vir Julie maand. Sê ankerpaal en hoeksteen. Vandag is ons probleem nie dat ons te min kennis het nie. Inteendeel, ons word oorspoel met inligting. Ons woorde word deel van ons verbruikerskultuur. Ons lees en hoor en neem in en gooi dan weg. Inligting is oral beskikbaar. Ons kan maar net ons selfone soggens aanskakel. Ons word begroet met mooi aanhalings, pittige wyshede, kleurvolle animasiefiguurtjies, emojis, kwinkslae en soms 'n teksvers teen 'n mooi agtergrond. Alles om ons 'n hupstootjie te gee vir die dag wat voorlê. Ons gryp dikwels hierdie losflentertjies gedagtes in die verbygaan, soos energiestafies in 'n botteltjie water terwyl ons aan die draf is. Aan die einde van ons dag het ons die meeste van hierdie mooi klinkende woorde vergeet. Ons diep honger bly knaag. Ons moet onsself weer anker aan God se woord. Ons moet ons daar in hom begin, in die eenvoud van tot rus kom by hom en sy woord. Ek haal aan Psalm 26 vers 8. Here, u woonplek, die tuiste van u heerlikheid, het ek lief. Dit dan ons inleiding vir die maand van Julie. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.